Libiamo, libiamo, e viene di galli, ci che la vetra ignora, e la... Vandag is by Hartbeespoort hoor en ek gaan vir hierdie seuns en die dogters wys hoe om 'n stromloos los te kook. Ek gaan 'n kombinasie maak van die tradisionele Scotch egg met 'n egg benedict en 'n deviled egg. En ek sien nogal uit daarna om te sien hoe dit gaan uitwerk. Ek het nog gisteraand geleer dink aan die idee en ek weet die meisies en die manne gaan dit reg kry. Marlene, jy kan dit doen, roer. Gebruik jou gebruik. Ek kan dit so vandag. Natuurlijk die belangrike deel, as jy klaar is met jou meng en met jou piping, lek jou mengbak uit. Baie. So ons gaan bietjie onder toe. Ons gaan nie, ek dink nie ons moet vir die mense meer as een keer nie. Hulle het ons nou ander blare wette gemaak om te rook. Ek dink ek moet Basil begin draai. Ons maak so. Serieuse. Maar hier is een heerlike. Oh, en ruik wat is. Nee. Okay, julle. Ja. Ek wil net baie dankie sê namens Hoërskool Hartbeespoort wat oom Kevin vanoggend vir ons gedoen het. Wat 'n ongelooflike oggend saam met Kevin Liu. Verbruiker van vir my nooit weer dieselfde wees nie.
En? Lekker pap.